Dit is 'n onderwerp wat aanhou skok en ontstel. He was shot in the back of the head here. Execution style. He was shot 2 times, nee. One day. Plaasaanvalle is sinoniem met geweld, aanrandings en moord. Die afgelope week was daar 7 afsonderlike aanvalle waarin 4 mense dood is. Die voortsleepende probleem noop boere om hulle veiligheid in eie hande te neem. Daar die nag droom sy van die kindse kaal geraamde lyfie en die droë snot wat korserige slakstrepe oor sy ingesonke wangetjie strek. Sy wonder vies waarom niemand die trons vlee van sy gesig weggewaai het voordat hy afgeneem en op neskanale laat bruik is nie. Hy sal meer as halfpad dood van die honger, lankal verby hoop. 'N vuis potopap gaan hom nie meer kan red nie. Hy is bloedie gesig van maar net nog 'n Afrika land wat bakkant staan om hulp. Maar goeiste, kon die hand agter die kamera nie maar net die vlee verwilder het nie. Irma gooi die duwy geïrriteerd van haar af en kom oorend. Herman mompel iets onhoorbaars in sy slaap en draai om op sy ander sy. Sy hou asem op en wag doodstom tot die eentonige dreuning van sy snorkere hervat word, voordat sy haar ligte kamerjas oor haar skouers gooi en met haar tone soek na die pantoffels wat netjies voor die bed staan. Dan maak sy haar gordel om haar lyf vas en laat sak haar pistool in die holster. In die kombuis stap sy 'n glas water en sluk dit dorstig af. Sy hou die glas 'n oomblik teen haar warm wang en spoel dit dan onder die kraan uit. Haar voete vind hulle eie pad studeerkamer toe. Is nie nodig om die lig aan te skakel nie. Haar skootrekenaar se skerm gee voldoende lig. Haar vingers is vertroud met die sleutelbord en binne sekondes verkry sy toegang tot 'n webtuiste waarop gruisame foto's van die slagoffers van plaasmoorde geplaas is. Waarom word hierdie skokfoto's nie op die aandnuus gewys nie? Waarom word 'n hongerkind aan die wêreld opgedis wat die bykans 200 kap en steekwonde aan 'n vermoorde boer se liggaam is nie nuuswaardig nie? Hemel weet, haar hart krimp van jammerte vir die arme kind. Niemand verdien om van honger om te kom nie, veral nie 'n kind nie. Maar wat sy nie kan verstaan nie, is hoe 'n uitgeteerde klein asempie van iewers op die vasteland die hoofnuus haal, maar die net so 'n weerlose oupaatjie op ons eie voorstoep, want soos 'n dier aan die hand van 'n terroris gesterf het, word gereduseer tot 'n onsigbare entiteit. Waarom word die eense droewige lot sensasioneel genoeg geag om simpatie en hooplike donasie mee af te bedel, wanneer die reënboognasie voor die TV aansit met hul aandete op hul skote, maar die ander se lot word as 'n nagedagte iewers onder aan 'n dagblad se bladsy 3 genoem? Sy vroet hulle in die lessenaarslaai en haal die halfleep pakkie sigarette uit wat sy daar hou vir tye soos die. Die aansteker se vlammetjie dans strydlustig toe sy die sigaret aansteek en die nikotien diep in haar longe trek. Sy blaas die rook met stadige, doelbewus gekontroleerde bewegings uit en wag vir haar hartklop om te bedaar. Wat help dit sy ontstel haar so? Hulle het genoeg van haar gesteel. As sy nie oppas nie, kry sy wragtig nog op die koop toe beroerte en wat dan? Dan het hulle na alles toch die lekkerste gelag. Sy druk die sigaret dood en kom reg op. Die gang wat na die onderste badkamer lei voel vanavond extra lank en sy maak haar rug hol vir die skadies.
Agter die geslote deur haal sy haar gordel af en sit haar vuurwapen binne bereik neer. Dan eers trek sy haar kamerjas uit. Haar nagrok is dienlik en ordentlik en sonder enige fancyheid, wit. Sy snorklag wrang en bondel die sagte flennie in haar vuiste, voordat sy die materiaal oor haar kop trek en een kant toesmijt. Sy is maar, te maar. Daar is donker verdwaalpaaie tussen haar knobbelrige ribbes. Die kleur van haar tepels is vaal. Haar naalkie is blote, verpoosing, halfpad soen toe. Sy skeer of waks nie daar nie. Dis niemands land wat haar aanbetref, iets wat verdra moet word, want is onbetwisbaar daarin functioneel. Onbeduidend, nikszeggend en klinies. Dit waarin daar die hond om aan vergryp het. Dit wat hy teen haar wil en ten spuite van haar smekinge wreed geplunder het. In die hele tyd wat het gebeur het, het sy in haar stervende pa se oog gekyk. Hy het haar vernedering aanskou waar hy hulpeloos in sy bloed gelê en roggel het, nadat hulle sy keel oopgekerf het met die stomp broodmes, wat sy in die tuin gebruik het om eindjies mee uit te steek. Sy draai die stortkraam met rukkerige bewegings op en wag totdat die stoom spookachtig warrel, voordat sy onder die te warm straalwater gaan staan. Sy smeer die waslap glad met seep en val haar lyf met vinnige rihale aan. Was, afspoel, was, totdat haar vel rooi en seer is. Dan klim sy uit en droog haar af. Trek weer haar slaapklere aan en omgord haar lendene met die eister wat haar constante metgesel geword het. Haar beskermengel wat in 'n leerholster teen haar heup rus. Iewers skraai 'n haan. Sy klik met haar tong, simpel ding. Dis nog lank voor die dag breek. Sy kop gaan een van die dae moet rol, want Kersfees is om die draai, dit kan nie anders nie. Na die aanval het Herman nie meer een maag vir die dinge van die plaas nie. Sy kop staan dorp toe. Hy reken hy sal eerder in self opgelegde huisarrest verkeer in 'n dorpshuis, wat met die wering toegewurg is en waar 'n gewapende reaksie eenheid net om die draai is. Asof dit nie precies hulle huidige omstandighede beskryf nie. Hulle leef sedert daai verfoeilike varke hulle hier kom indring het, al in 'n maksimum sekuriteitstronk met staalstawe, so dik soos haar polse, voor die venster en deure. Hulle sit hier binne en wag op die woestaards, wat 5 stuks toeslaan, om te slag en steel, te moor en roof. Sy spoeg voordat sy haarself kan keer. Die bitter smaak in haar mond is net te erg om in te hou. En die kombuis haal sy haar knieskottel uit. Broodmeel, gis, sout, suiker, lou water. Haar hande raak besig asof dit vlug vir haar gedagtes. Sy knie die brooddeeg eers metodies met slap vuiste, wat nes haar gedagtes nie dadelik deel van haar lyf is nie. Maar dan fladder die onthou weer soos 'n swerm versteurde duwe in haar kop en haar vuiste span stywer. Sy slaan die deeg herhaaldelik met witknekels verwoed, driftig, totdat sy uitgeput op die stoel neersak en haar asem hyg. Sy haal 'n doek uit die laai en bedek die bol deeg daarmee.
aan draserie skottel tot in die spaarkamer naast aan die kombuis. Sy plaas die skottel in die middel van die spierwit driekwart bed en maak dit toe met 'n lappies kombers wat sy self gehekel het. Haar hande verstil met eens en sy staan 'n tree agteruit. Dis op hierdie bed waar die vrede haar daar herhaaldelik verkrag het. Dis op hierdie bed waar sy die voosgeslaande deeg neerlê. En dis op hierdie bed waar die deeg uitreis en bopen smaak. My sy het. Haar en Herman sy huwelik is kinderloos. Maar toe die verkragter sy distel saad in haar stort, raak sy swanger. Oudok het na die verkrachting antiretrovirale middels voorgeskryf. Maar nie hy of sy het eens aan die oggend daarna pil gedink nie. Sy het haar swangerskap beëindig op 'n mislike, reënerige donderdagoggend, toe die basempatroon teen die dokter se spreekkamer na kleurlose bloedspatsels gelyk het. Haar hart het saam met die piep op die monitor ophou klop. Woede het wurgend in haar keel kom sit. Die drukpot binne haar het stoom opgebou wat haar wou laat gil en skree en skop en slaan. Maar haar tong was stom, lam. Soos toe sy onder hom gelê het en sy sweet suur in haar mond gedrup het. Die mes die in haar keel was net te skerp en te naby aan haar weerlose aorta. Net een skrou, een beweging, het sy duivels oog getart en hy sou haar slag soos 'n brandsekskaap. Sy het gekies om willoos slagoffer te wees, om die opwinding van 'n striweling te ontneem. Sy het daar gelê soos 'n dooie toe hy hom dierlik aan haar lyf vergryp het. Hy, indringer, vreemdeling. Sy wou bid om hulp, maar daar was nie woorde in haar kop nie. Haar lyf het verraad teenoor haar gepleeg met die onnoembare. Die etterige sweer in haar siel, wat steeds bly bloei en stink en vergiftig. Haar spiere het krampachtig saamgeruk, sommer so, sonder dat sy dit wou hê. Vyftien jaar lank het sy hoopvol in Herman se arms in hulle huweliksbed gelê, maar het sy onbeholpe toenadering nooit tot ritmiese verlossing vir haar gelei nie. Maar hier, op hierdie verkrachtingsbed, hier het haar lyf teen haar gedraai en 'n wapen geword wat haar tot vandag toe gijslaar hou en tart. Die skok het haar tot angsie gedryf. Sy het die lem teen haar keel met haar kaal hande vasgevat en vorentoe en opgestamp teen sy ligpyp. Die onverwagsheid van haar aanval, terwyl hy hom nog aan haar vergryp, het hom onkant geval. Hy het begin hoes van die bloed wat in sy keel afstroom. Sy hande was vir 'n oomblik dom en kragteloos. Sy het die mes by hom gevat en dit tot by die hef in sy linker oog gedruk. Hy is onmiddellik dood. Sy het onder hom uitgekruip en met bene wat nie haar eie is nie, oor haar pa se lijk getree om na Herman te gaan soek. En hy het haar man met 'n panga oor sy hele lyf gekap en hom vir dood agtergelaat. Gelukkig geen are of seenings af nie,
maar hy het hom byna leeg gebloei. Is vandag nog leeg, nes sy. Wanneer sy later die opgepofte deeg afknie en in die broodpanne hier neerle, begin die klipharde ijskool onder haar ribbes effens ontdooi. Hy het genoeg om 'n vaa opgewondenheid in haar te laat bosvat. Sy trek 'n stoel nader en hou die brood gefascineerd dop terwyl dit swel en bruin word in die warm oond. Die lieflike geur van gebakte brood hang swaar in die kombuis, toe sy die perfek gevormde brode op die tafeldoek uitkeer. Sy kan dit oor en oor doen elke dag van haar lewe, en steeds sal sy haar verwonder aan hoe iets wat onder 'n mens se vuiste deurloop en as gevolg van geweld opswel asof dit vrot, kan brood word. Lewegewende brood. Iets heeltemal anders en goeds. Iets nuttigs en heels. Van verkragte tot oorwinnaar. Van verminkte tot oorlewende. Herman ry soggens saam met haar na die plaaskoeltjie oor kan die bult. Hy dra die boks met toebroodjies na die stofferige maar kinders wat om hom swerm. Is immers wat 'n boer doen, sorg vir honger magies. Die klein goed raak aan die grove litteken wat die panga op sy arms en bene gelaat het en skud hulle koppe. Hou, dis nie reg dat trotsies hierdie goeie man uit wie se hand hulle kos ontvang so seer gemaak het nie. Wanneer Irma tussen die horde lyfies op die grond gaan sit en die toebroodjies uitdeel, baklei hulle met konfyt besmeerde gesiggies oor wie op haar skoot mag sit. Die dogtertjies kam saggies met taai vingertjies deur haar hare en neerie vertroostend asof hulle instinktief weet van die dinge wat haar van binne af lewendig opvreet. Dis dan wanneer haar hand na Hermansen soek. Hulle vingers gryp mekaar knellend vas al, vermy hulle mekaar se oë. Hulle eet nie van die brood nie, nog nie. Maar op 'n dag sal hulle wel weer honger word en eet uit die goeie gewer se hand. Die vyand het hulle verslind en dood oor en na hulle gebring. Maar God sal weer gee dat hulle harte begin klop, eendag. Want al voel hulle tans God verlate, is hy toch met hulle. Hy gee die kinders een vrolijke gekwetter als balsam vir hulle stikkende gemoedere. Dit is die reismiddel wat haar en Hermanse vervlenterde binneste weer sal maak die. Hierdie kinders lewe immers. Hulle hartkloppies is nie stil nie. Daar's 'n kamer in die huis waar ons die son kan hang. Dis donker by die venster in die middel van die dag. Onthou jy hoe helder die kamer kon lag?
verstaan hoe een sommer sommer so in die niet kan verdwijn en laat hem skyn. So